luisteraars, leed lang kan gaan. Maar je moet palen te schop. Vraag waar die merk meneer Robertson bedoel waar die merk is. Ik ga die bal stellen. Nagenoeg het 20 streep van die kantlijn af van die paviljoenkant van die veld. En 11 streep van ik aan die halfgebied van Nieuw-Zeeland. Dat is een langskop. Dat is een langskop, dat is een schuimskop. Daar is geen punt om te herinneren. Hij heeft reeds 3 punten achter zijn naam. Man wat nou die dag bij je nekjes hier in die proeven geskopt het. Gaan kijken of hij die 9 punten van Zuid-Afrika 12 punten kan maken. 36 minuten is verstreken. Als die scharen elkaar praat, zou de blij. Kom hij voor hem door, hij koppen die lekker vlotte. Zo mooi koppen, zo prachtig het koppen. Zo nekjes het koppen, hij zet in die vader jaar. Al plat. Hallo Dompie, hoe blikkies? Is iets verkeerd? Ja, roof is in ons fort. Hoeveel? Duizenden der duizenden. Zo. Wat is jouw plan, Trompie? Wie is jouw Trompie? Nou goed dan, kaptein. Wat doe jij? Ik denk. Oeh. Kijk, blikjes. Diepe beraadslaging. Nou, diepe beraadslaging. Hoor jy my, blikkies? Ja, kaptein. Wel, ek sê, nou, diepe beraadslaging, die besluit ons moet aanval. Jy van die andere kant af, en ek van die kant af. Ons moet een wachtwoord hê, soos mekaar nie skiet nie. Wat is een wachtwoord? Dis ding wat jy sê en wat ek sê, om te sê dat ons mekaar se vriende is. Oeh. Ja. En wat is die wachtwoord? Akkedis. Hoekom? Omdat ek nou net een by jou oor sien verbyloop het. Nou, wat doen ons nou? Nou val ons aan. Gaan om die fort en kruip. En moet nie dat hulle jou sien nie. Hoekom gaan jy nie? Dan wacht ek hier. Praat jy tee? Jy weet ons wat ek verlede week met die rooie gedoen het. Nou, goed dan. Blikkies! Akkedis! Akkedis een voet, man. Kom hier zo. Nou, wat is met jou, Trompie? Ek het net gedink hoe ze dat gaan plaats geef. Mag voor jou schilletje. Kom, ik heb baie belangrijke ding waar ik vanmiddag wil praten. Kom. Wat zo'n goede dingen ga je vanmiddag voor gezelschap, hè? Doe maar, jy sal zien. Jy sal zien. Maar wacht eerst tot die ander komt. Hallo Royen. Hallo Davy. Julle ouens is vroeg. Hallo julle ou pere. Hi julle. Kijk, mannen.
Vanmiddag wil ik oor groot dinge gesels. Weet vir ou Davie, die armsalige klein ou bloekie, hier uit die dam het getrek, verlede week, toe hy amper verdrink het. Jy, kaptein. Jy, kaptein. Wat sê jy, ou rooi? Jy, kaptein. Maar ek het ook daarom gehelp. Ja, maar wie het eerste ingespring? Jy, kaptein. Hou julle kereltjies, ek wil julle prontheid vraag. Is ek julle kaptein of is ek nie? Jy is. Jy is. Jy is seker, maar. Weet julle ookies wat? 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 Daar is een bobiaan in Doopnie se tuin. Wat? Een bobiaan? Wat maak jy ding daar? Hy sit op een paal. Ek en jou paal hoor sê, Doopnie het hom gisteravond van die bosveld afgebring. Is hy mak? Ek weet nie. Ek het een klein klipje na hom gegooi oor die heining. En voordat ek ons sy mes, was hy boe op die paal. Kom, hierdie ding moet ons gaan bekyk. Kom. Ja, ons. Het ons met die ding aanvang. Ach, ons speel soms een bykie met hom. Maar... Ach, blikkies, niemand sê weet as die ding vat nie. Ons klaar gespeeld in die fort, dan bring ons hom weer terug. Wie gaan hom vang? Trompie natuurlijk. Hy is ons kaptein. Sal die ding my nie byt? Dit moet jy maar self uitvind. Goed dan, man. Feit as iemand kom. Kom, Kiesie, kom. Soet Kiesie, ach, kom, Kiesie. Kom, Kiesie, kom. Kom, Kiesie. Ach, Kiesie, kom, Kiesie, kom. Kiesie, kom Kiesie, moet nie bang wees, kom. Ai, help die ding, ek gaan my byt. Hoe sta hy vir jy nou, he? Hy ken sy pa. Achtervolg. Word jij weg hier? Genuchtig, dat was niet nou net een hond, maar vier. Dit lijkt alsof het die bobiaan rijdt. Bestook hem met klippen, mannen. Toe, gooi. Daar gaat die bobiaan. Vang hem, vang hem. Dames, direct na die vergadering sal ons in die saal langsam beversings geniet. Thank you.
Wat doe je van? Dat is ons mee op je aandacht. Kom jullie kerkje samen met mij. Ik wil jullie een beetje spreken. Studeerkamer toe. Nou toe, wat het jullie te zeggen? Ons wil maar net een beetje met ons speel doen. Het is zeker weer jij, Trompie, en wat die Bobbejaan het meteen geneem het. Ja, dominee. Maar onder die sterkste provocatie. Wat bedoel jij met provocatie, Trompie? Ik bedoel, dominee, ons wil maar niet verkeers gehad het om mee te spelen. En hoe komt het jullie om na bij die kerkzaal laat los? Het is Jonas' schuld. Het is aangeval. Hierdie keer zal ik het vergeet, maar zorg dat het niet weer gebeurt. En zondag is jullie allemaal in die kerk of daar is groot moeilijkheid. Ja, die. Ja, die. Dat is het. Dat is het, Kiesie, het was amper in moeilijkheid. Maar één dag, leen ons jou nog vast. Middag, pa. Middag, ma. Dag, Trompie. Middag, Trompie. Trompie, wat het duivel het je alweer vanmiddag aangevang? Ek, pa? Niks, pa. Niks bijzonders. Trompie, ek was ook vanmiddag in die kerksel. Maak daar. Ek het maar nie daar gesien nie. Maak vlug geval. Nee, ek het nie. Maar jy het my in die skande gesteek deur soos 'n jong barbaar te skree terwyl jy agter die Bobbejaan aangehardloop het. Ek gaan kombuis toe. Praat jy met ouma. Trompie, ek het toevallig alles gehoor in verband met jou kaskenades met die Bobbejaan.
Hoe de duivel kon jullie die dominee se Bobbejaan sommer so gaan steel? Trompie, jij zal gestraft moet worden. Ja, pa. Morgen werk jy heel dag in die tuin. Verstaan? Maar pa, dis saterdag. En nog een ding, hou jaf te jag my altijd uit die tuin uit. Omdat jy altijd molester aan die tuin maak en in sy pad staan. Dis seker so, pa. Ek sal met jou jaf daar praat. Tussen ons twee sal ons seker vir jou iets te doen kry daar aan die onderend van die tuin. Maar pa... Het jy gehoor, Trompie? Pa! Pa! Ja, Trompie? Pa, is dat pas een skoene skoonmaak as pa wil? Doe maar. O, Jafta sal het net nou doen. Onrechtvaardig. Dat is wat het is. Onrechtvaardig. Visie, vandaag eet ik veel. Wat vang je aan, Trompie? Wat denk jij? Ik zwem natuurlijk voor mijn gezondheid. Wat een keer? Is je dan ziek? Ik vraag of ik ziek is. Kan jy dan nie self sien nie? Jy lyk nie baie siek nie. Lyk nie baie siek nie. Hoe weet jy hoeveel ek binne my, diep binne my? Hoe voel jy, Trompie? Soos 'n man wat nie meer lang gaan leef nie. Maar moenie dink ek gaan kla nie. Nee, ek dra my smarte soos 'n man. Ek soekie simpatie nie. Dankie, Katrien, maar ek dra my las soos Napoleon. Soos Napoleon? Ja, hy het dieselfde dodelike siekte gehad. Wat se siekte is dit, Trompie? Bedoel, jy weet nie? Nee, ek weet nie. Regtig nie? Regtig nie. Wat my keer, Trompie? Dis die selfde siekte van Napoleon gelyk. Dis bronkietjies. Dis wat het is. Hoe lang sal jy nog leef, Trompie? Miskien 'n uur of twee, of selfs 'n dag. Trompie, jy weet mos daar die boerboer wat gorgor maak as jy dit swaai, wat mamie vir my gekoop het? Ja, ek drinkie my goeie ou maaikie. Wel, jy wou dit mos baie graag gehad het. Ek sal dit vir jou gee. Asseblief, Katrientjie, maak net gauw. Een mens weet nie hoe lang ek nog sal leef nie. Wag hier. Dankie, Katrien, dankie. As ek sorg dat jy dit weer kry, so kom my sterfbed lê. Suiker nie, papie? Nee, dankie, Trompie. Wat my keer, Trompie? Nee, sis, ek dink maar net aan al die dingetjies wat ek vanmiddag nog moet doen. Wat so dingetjies het jy so danig om te doen? Soms kou werkies, pa, wat my heel dag bezig sal hou. Dis huiswerk en sommetjies en geskiedenis en opstel. Soms so paar ander goeders ook. Dis mens hard leer en jou plig doen, is daar baie ander goeders om te doen. Pa weet. Wat het oor jou lewe geloop?
Niks nie. Kan ek dan nie eens in die verblaadjie omslaan nie? Ek voel dis om te werk en ek sukses van my lewe te maak. Dis mos maar al. Was nie jy so snaaks daaraan? Dink pa nie dis goed van my nie? Ja, Trompie. Daar is baie goeie voornemens. Maar vandag werk jy mos in die tuin. Wel, pa, dis eintlik waar ek met pa wil praat. Alleen asseblief. Anna se gegilry irriteer my. Sy dink seker sy snaaks. Nou ja, goed, ouseun. Kom stap saam met my bank toe. Dan kan ek en jy alleen gesels. Dankie, pa. Gaan kyk wie's dit tromp, hè? Seker, ma. O, jemel. Môre, mevrou. Sit. Dis een affaire en een half die. Beter gauw plannen maak. En vinnig dink ook. Sjo. Trompie. Ja, pa. Ek kom. Trompie. Ja, pa. Het jy vanoggend in die visdammetje geval? Ja, pa. Nou, wat het jy daar gemaak? Maar, pa. Het ek jou nie anderag amper uitgetrap, toe jy die visse daar gevang het nie? Ek wou nie vis gevang het nie. Nou wat wil jy dan doen? Wou die vette man net 'n bietjie gestreel het. Dis mos maar al. En Katrien se woerwoer, waar is die? Wat se woerwoer, pa? Die wat jy vanoggend by haar gevat het. Ek het nie. Ek nie is die ding by haar gevat nie. In die eerste plek wou ek die ding nie gehad het nie. Sy het so aangehou dat ek die ding moes vat. En toe? Toe vat ek hom maar. Het jy nie gesê jy gaan dood nie, hè? Het jy, Trompie? Wel, pa. Hoe sal ek nou sê? Ek het so even siekere gevoel. Bronkietjies, pa weet. Toe vra sy of ek sou miskien sou doodgaan. Toe sê ek, dis maar seker so. Dis mos maar al, pa. Luister, gaan haal jy Katrien se woerwoer. Dadelik. Ja, pa. Hey, Trompie! Hey, ding is op, kom, Katrien! Ek moet net gekyk of hy werk, pa. Onthou, vandag werk jy in die tuin, gehoor. En jy sorg dat daar die onderste deel van die tuin skoon is van alle onkruid as ek vanmiddag by die huis kom. Nou toe. Ja, pa. Hier, ou Trompie. Hier is thee en koek vir jou. Tjoe, maar is harde werk. Waar is ma? Sy is in die huis. Ek het besluit ek bring sommer jou thee en koek vir jou. Kom, kom sit hier langs my, Trompie. Trompie? Ja? Hoe sien jy daarvan nou 10 cent te verdien? Miskien ja, miskien nie. Wat moet ek maak? Jy moet jouself verwyder vanmiddag. Ek wil jou nie na by die huis sien nie. Hoekom? Omdat ek 'n besoeker kry. Hoekom? Hoekom wat? Hoekom moet ek myself vanmiddag verwyder? Omdat ek die besoeker vanmiddag graag alleen wil onthaal. Ah, kerel, né? Moenie laf wees nie. Meisie of man? 'N man. So, kerel, né? Ag, Trompie. Jy nie laf wees nie. Ek sien laf nie, ou sis. Ek wil my net graag help. En nie, ou sis, ek wil jou help. Ek wil jou help. Ek is mos jou klein boetie. Wat bedoel jy? Jy wil my help. Ek sal myself vanmiddag van die huis al weggaan. Jy kan my doodgeslaan met jou kerel handjies vashou. Ek sal wegwees. Maar, jy moet my eers 20 cent betaal. Goed. Ek sal dit doen. Nou toe, gee die geld. Ah, nee, ou knapie. Eers vanmiddag, as alles goed afgeloop het, kry jy dit. Nou goed, maar as jy nie betaal nie, dat is 'n groot moeilikheid.
Ik lijk nu zeker bleek genoeg. Wat maak je, Trompie? Waar is mijn maag? Help mij dat ons om in die bed krijg. Moet ik die dokter krijgen, Trompie? Nee, wat maar. Pijn zal zeker maar beter worden. Maar wat heb jij dan geëet? Zeker maar die roomkoek, maar het is wat het is. Rust my Sienkie, ek gaan my design haal. Wat is dit, ma? Kasterolie, my Sien. Nee, wat, ma? Het is helemaal onnodig. Ek voel nou helemaal gezond. Heb je toen in tuin gewerkt, Trompie? Ja, pa. Ik heb gewerkt toen die pijn zo erg was dat ik niet meer kon. Nie. Nou, vrouw, geef hem een goede toppen. Dat is al wat zal helpen. En vandaag blijf je daar in die bed. Heel dag hoor. Je zit in je voeten bij de kant. Hoor. Ja, Trompie. Kan ik niet maar buiten gaan spelen? Nie? Ik voel baie beter. O nee, Trompie. Jou pa het mos gesê jy bly in die bed. Nou, goed dan. Waarom speel Anna die wysie so aanhoudend? Is sy mal? Sy kry vanmiddag 'n vriend en sy oefen glo. Sê vir haar ek wil haar spreek maar oor groot en belangrike dinge spreek. Sy sal verstaan. Ja, Trompie. Wat van mijn 20 cent? Wat daarvan? Ik krijg het mos nog, hè? Ja, Trompie, jij krijgt het nog, maar je blijft vanmiddag uit die sitkamer uit. Het jy my gehoor? Kan een mens niet eens voor die kantige kerel gaan kijken, nie? Hij is niet mijn kerel, nie, mannetjie. En laat ik jou net na bij die sitkamer vang, dan krijg je niet die geld, nie. Als mens het loon naar die kerel en is van glas gemaakt, wat sal breek. Dan sal ek maar vanmiddag in mijn kamer blij. Maar ik krijg mijn 20 cent hoor. En als ik niet krijg, nie, dan is dat moeilijkheid. Groot moeilijkheid. En sommer baie groot moeilijkheid. Ik snij sommer een paar van die ou blare uit. Sê my, wat speel sy daai ding so oor en oor en oor? Sy wil die nieuwe magistraatsklerk vanmiddag verras. Dit lyk dat op ons dochter nogal ernstig is, Oman. Jy behoor daarom een skoon hemd te gaan aantrek terwille van ons gas. Wag.
Waarom heb je opgestaan, Trompie? Voel je beter? Beter, ma? Het is mijn broer Trompie. Dag. Anna, zal jij voor ons kunnen kutsen? Zeker, ma. Jij krijgt ons niks niet, Trompie. Jij is maar ziek. Ik was, pa. Sommige ernstig ziek. Maar nu is ik daarom beter. Misschien zal zuster Koek mij baie beter maken. Pa weet. Denk maar niet ook zo, nie. Ik weet niet of dit jou juist goed zal doen, die Trompie. Maar je kan daarom een stukje krijgen. Geef me aan. Dank je, zus. Deesdae gebruik mense net die orgel vir popmusiek. Dit is eintlik baie selde dat 'n mens goeie klassieke musiek op 'n orgel hoor, nie waar nie? Speel jy, juffrou? Ja, ek speel so 'n bietjie. Ag, sal jy my 'n baie groot guns bewys en ietsie speel? Ja, seker. Die stuk skitterend en op 'n meesterlike wyse vertolk. Soos jy weet, tree my suster gereeld op voor groot gehore in Johannesburg. En die uitvoering van die stuk was byna net so goed soos wat haar vertolking gewoonlik is. Is nog af nie, meneer de Jong, dat jy van die wyse hou? En dat Anna amper so goed speel soos die suster? Wel, sy behoort goed te kan speel. Sy oefen al dae in een, net om vir jou te plesier. Ons is almal siek en sat vir die wysie. Jy kom kamer toe, mannetjie. Dit is al laat. Ek sal moet gaan. Tot ziens. Tot ziens. Wag, ek stap saam. Dit is Trompie. Toe, toe. Kan jy my hoor, ou sis? Ja, Trompie. Ek wil net jammer sê wat ek kamp verkeerd gedoen het. Hy is daar my ou suurknop. Maar pa weet, ek dink Trompie is reg. Die jongen is sommer ou suurknop in 'n verwaande vent. Hy het ook geen sin vir humor nie. Ek is bly jy voel so oor die saak, Anna. Want dat is precies hoe ik ook daarover voel. Klas, vandaag behandelen ons die oorzake van die groot trek. Die Engelse wou van die Kaap Britse kolonie maak en die boere was nie baie gelukkig daarover nie en daarom het hulle besluit om te trek. Die oorzake is kortliks as volg. Hollands word vervang deur Engels. 2. Engelstalige predikante van die kerk. 3. Die taal van die regeringsskole is Engels. 4. Die afskaffing van die ou Hollandse bestuursinstellinge. Van die volksom bende. Skryf nou hierdie oorsake af in julle boeke. Baie belangrik.
Ons ontmoet vanmiddag direct na school bij die fort. Allemaal goed daar wees. Ik het niet verkouden nie. En wat nog meer is, ek is niet jouw trompje nie. Nou goed dan, kaptein. Nou goed manne, ons vandaag hier onder die blauwe hemel. Om een groot daad te verrig. Het is een daad waarop ons kan trots voel. Het is een eerlijke taak. Wat is taak is dit? Hou jou mond en luister man. Is er nog daarbij kom? Nou wel, soos ek sê, is een eerlijke taak. Hier is een meiskind, op ons dorp, wat verlief is. En sommer baie verlief ook. En ek, die leier van die boksenbende, besluit dat ons haar moet help. Is de Katrien wat op jou verlief is, Trompie? Moet nie laf wees nie, man. Dit is ernstige saak waar ek praat. Wie is die meisie? Dit is my sister Anna. Op wie is Anna verlief en hoe gaan ons haar help? Sy is verlief op die nieuwe kerel in die magistraatskantoor. Dirk die jongen zijn naam. Nadat ik dagen en nachten, zonder om te slapen of te eten, oor die saak nagedink het, het ek een plan gekry om haar te helpen. Maar ik sê vir julle, bloedvergieting, dit wil ik niet heen. Hoe gaan ons haar help? Ja, hoe? Ja, hoe gaan ons het doen? Mijn plan is eindelijk baie eenvoudig. Ons moet net die twee bij elkaar kry. Dan sê Dirk uit vir Anna lief, dan sê sy sy te hom lief. Dat is alles moest weer reg. Dit klinkt goed, kaptein, maar hoe gaan ons het recht krijgen? Nadat ik daar gesoeg het en nachten geleen denk het, het ek die volgende plan uitgedink. Die ding is so. Ek en Davy, ons gaan vanmiddag naar mijn jongs kantoor toe. Wat wil jy? Dis die boodskap van meneer. Nou kom binnen, wat staan jullie daar so? Wie is jy? Ek is Trompie, Anna's klein boetie. Wat wil jy? Anna het vir my gestuur. Ja? Sy sê, meneer moet asblief vanmiddag om 4:00 vaak kom kuier. Dit is geloof baie dringend. Wat wil sy hê? Ek weet nie eintlik nie, meneer. Maar van Saterdag af huil sy baie. Sommer baie ook. Ja, sy huil baie. Nou, hoekom huil sy? Meneer, het is moeilik om te sê. Maar sommer van sulke praatjies wat ek by die huis rondhoor, ek het my asof sy verlief is. Ja nee, baie verlief is. Op wie? Wel, meneer. Vandat meneer Saterdag daar weg is, huil sy, sy huil nog een streek deur. Wel, meneer, dit lyk nou mos. Meneer weet. Nou wel. Sê vir haar, ek sal om 4:00 daar wees. Ja, goed, meneer, ek sal. Tot ziens, meneer. Tot ziens, meneer. Tot ziens.
Juffrouw, ach, ik kan zeker maar zeggen, Anna. Ik heb niet geweet, je voelt zo over mij niet. Wat bedoel jij? Jij weet maar wat ik bedoel. Wat precies bedoel jij? Ik bedoel... Je weet maar. Ik meen hoe jij voelt. Op mij verliefd. Je weet je boodschap. Verliefd op jou? Waar op aarde kom je aan zoiets? Maar jouw boodschap. Wat is de boodschap? Die boodschap wat jouw twee boeties, jouw broertje en zijn vriend gebracht, dat ik voor jou moet komen kijken. Kijk, meneer de Jong. Ik heb geen boodschap aan jou gestuurd. Hoekom zou ik? En ik is net zo min op jou verlief als wat ik op die man in die maan is. Ik zie maar. Dan zou maar zeker een misverstand. Tot ziens. Internet. Wie zijn nou kon denken dat die affaire nou zo zou afloop? Yes. Mannetje, als ik jou in die handen krijg, draai ik jou nek om. Trompie. Het is net hier in die tuin saam met jou afgeloop, ma. Dit is sy broer Stefania wat by hom kuier. Hy het papie al 'n paar dae gelede gevra. En wie se hond is dit, ma? Dis seker Stefania se. Hoekom het ek nie hond nie, ma? Ek besit daar niks op dese aarde nie. Moenie so praat nie, Trompie. Jy het vir my en jou pa en jou suster. Ja. Maar ek het nie hond nie. Miskien nie, maar kyk al die ander dinge wat jy het. Soos wat, ma? Daar lê al my besittingkies wat ek het. Jy weet mos, Trompie, ek en jou pa sal jou enigiets gee wat jy vra. Mits dit natuurlik 'n redelike versoek is. Onthou dit, ma. Ma moet dit mooi onthou. Trompie. Middag. Hoe is jou naam? Stefania. Stefania is mijn naam. Ik is Jefta's broer. O, en wie hond is dit? Dat is mijn naam. Het is maar zo met mij geloof op die pad, die man. O, en wat is zijn naam? Boesman. Ik noem hem zomaar Boesman. Je wil me misschien verkoop niet, Stefania? Ja, nee. Het is mijn maat, man, als ik alleen loop. Ik ga een kos geven en ik moet hem gaan spelen. Ja, dat is goed. Speel maar met hem. Kom, Boesman, kom. Ja.
Aan die linkerkant, 13 plus 27. En dit is dezelfde als 20 plus 3 plus 10 plus 7. En dit is dezelfde als tussen haakjes 20 plus 3 plus 10 plus 7. Dan het ons 23 plus 17. Verstaan jullie allemaal, klas? Ja, reg, nou kom ons gaan weer deur die som. Ons moet bewys dat 13 plus 27 is gelijk aan 23 plus 17. Aan die linkerkant het ons 13 plus 27 en dit is dieselfde as 20 plus 3 plus 10 plus 7. Dit is weer dieselfde as tussen haakjes 20 plus 3 plus... En nou, wat is dit nou? Je moet het met de rechter geskiet, die vrouw. Blijf stil! Toe, wie het dit gedoen? Dan ook die een wat het gedoen het, anders plaat ek die hele klas. Ek gee die een wat het gedoen het net 5 secondes om te erken. Anders straf ek die hele klas. 1, 2, 3, 4. Is dit jy, Trompie? Juffrou, ek wil net vir juffrou vraagie vra. Ja? Die een wat erken dat hy dit gedoen het. Wat se straf kry? Wel, hy moet 'n uur na skool bly. Wel, juffrou, ek het dit gedoen. Nou maar goed. Dan bly jy 'n uur vanmiddag na skool. Ek sal vir jou werk gee om te doen. Dank je, juffrou. Goedemiddag, klas. Stap maar. Kom hier, Trompie. Kijk, Trompie, ek sal jou nie die hele uur hier laat bly nie. Dankie. Dankie, vrou. Kan ek dan maar gaan? Nee, ek het gesê ek sal jou nie die hele uur hier laat bly nie. Maar jy moet eers hierdie twee somme doen en dan kan jy gaan. En Trompie? Ja, vrou. Hoekom is jy altyd so stout? Ek stout. Ek is nie stout nie, vrou. Hoekom het jy verlede week Sari se hare in die ink gedoop? Maar die vrou, ek het nie eintlik gedoen nie. Haar een vlegsel. Toe my inkpot gelê, toe ek die vlegsel wou wegtrek, toe glip hy daarin. Toe is die een vlegsel blou en die ander een wit. Toe reken het lyk nie mooi nie. Toe tik ek die ander punt in. Toe is al twee vlegsels blou. Dis mos maar al, juffrou. En hoekom het jy vir Arnold met die rekker geskiet? Dit was maar 'n glippens, juffrou. Glippens? Ja, juffrou. Ek het aandagtig vir juffrou sit en luister hoe juffrou die som verduidelik het. Ook met 'n rekkie in my hand gespeel. Toe ek so aandagtig sit en luister, het ek nie eens geweet wat ek doen nie. En toe het ek 'n lemoenskilletjie in die rekkie gesit. Ek het geluister dat juffrou alles verduidelik het oor die som. Wat is mooi vir die goed verduidelik. En toe sonder dat ek het weet, het die rekkie afgegaan en die trekkie lemoenskil. Dis mos maar al, juffrou. Dink jy nou regtig ek sal so 'n storie glo? Ek weet nie of juffrou dit sal glo nie, maar is presies wat gebeur het. Presies so? Ampertjie is presies so, juffrou. Mens kan maar so sê. Ek het daarom so bietjie na Arnold se kop gemik. Dis mos maar al, juffrou. Dan is het moos heeltemal regverdig dat ek jou straf, net Trompie? Ja, juffrou, het is heeltemal regverdig. Nou kyk, Trompie, as jy nou weer sulke kattekwaad in my klas aanvang, dan ga ek vir jou pa sê. En ek ken hom, hy gaan vir jou 'n deftige loesing gee. Sal jy weer sulke dinge doen, Trompie? Nee, juffrou, nie ek nie. Ek doen nooit weer sulke stoute dinge nie.
Nou maar goed, gaan zit maar. Juffrou, dat ik een nieuwe blaadje omgeslaan heb en een goede zin is, moet ik nog jullie twee sommen doen? Ja, natuurlijk. Ja, juffrou. Hallo, hoe gaan dit? Ja, goed, dankie. Het is een verschrikkelijke wind vandaag. Is het niet onplezierig? Lieve jammer, maar ik is moe. Hierdie concert maakt mij ook nog mal. Waarmee is jullie nou bezig? O, baie dinge. Hoor je, ons neem vir hierdie klas daar die P-verhaal in die Engelse leesboek. Je weet die een waar die seuns en die dogtertjies dans en dan verskyn die tier op die toneel. Is jy klaar, Tompie? Ja, juffrou. Al twee verkeerd. Verstaan jij niet, Trompie? Nee, niet eindelijk nie, juffrou. Maar dat is omdat jy nooit in die klas oplet nie. Nou maar goed, jy kan nou maar gaan. Ik zal morgen weer verduidelik. Goed, dank juffrou. Tot ziens, juffrou. Tot ziens. Hij zou boer niet voort. Wat gaan hier aan? Kan je dat niet zien, man? Wat heb jij in je mond? Een groot blank mes waarmee ik je killen van die mes in Darius Cup gaan afsnijden. Zou je hem ooit kan inhaal? Natuurlijk, kijk zo. Jullie skoon kens, man. Hoe kan je sere voorspeel op Droland? Je is niet eens water hier nabij nie. Laatst die jy gespeel het, was daar ook niet water nie. Wat bedoel je daarmee om die kassie onder my uit te skop? Ik bedoel niet wat ik bedoel en waarvan, hè? En wat nog meer is, wie het gesê jylle kan Boesman saambring, hè? Ek het. Is miskien jou hond, hè? Is ook nie jou hond nie, is een van jassen. Jy ook, hy het hom vir my gegee. Wie jok? Jy. Sê dit weer. Ek sê jy jok en jy jok dat jy baars. Trap oor die streep. En dan? Dan voetrek jou. Toe, slaan eerste. Kom, ek is oor die streep. Kom, slaan. Slaan jy eerste. Slaan jy eerste. Jy moes gesê as ek oor die streep trap, gaan jy my voeter. Toe, slaan. Slaan jy eerste. Hoe so, bokse streken, hè? Wil jy nog een rooi? Wil jy nog een, Trompie? Wat? Daar is niks met mij verkeerd, nie. Kijk hoe bloei jou neus. Nou, toe kom. Maak recht. Middag spook ons dinge uit. Ek is recht. Wanneer slaan jy die lip? Hou jou mond of ek trap jou ook uit. Hoe laat zo'n kassie my daarom struikel? Dit was niet die kassie nie, man. Dis ek wat jy so geslaan het. Jy is verspot, man. Help! Help! Wil jy nog een, hè? Laat ek sien jou oog.
Want was daar maar een bul van oud geweest, hè? Ja, maar wat van mij oud, toe ek jou neergeval het? Ja, dit was een goeie oud, maar hij rechter van mij daarom. Weet julle ons wat? Wat, kaptein? Julle ken moest daar die deelkeer ons Engelse leesboek van die kinders wat so rond dans en die kantige prins. Daar die belaglike deel wat ons gelees het. Ja. Ja. Wel, ons klas gaan die ding geloof opvoer. Belaglik, nee. Ja, nee, ons nie papbroeken nie, is ons. Maar sien ons word gevra om die ding te speel, wat doen ons? Ons beier beslis. Ja, dis ook ook in die sak vol. Reg, kom ons gaan. Asseblief. Almal ken die stuk wat ons gaan opvoer. Ek het die rolverdeling gedoen. Daar sal natuurlik nog veranderings moet plaasvind. Vir die hoofrol het ek natuurlik die kinders gekies wat Engels die beste kan praat. Soos ek die name van die hoofspelers uitroep, sal al asseblief hier voor in die klas kom staan. Die hoofrol is natuurlik die van prins Tebe, die prins van die feekies. Omdat Arnold die beste Engels kan praat en ek reken hy hierdie rol prachtig sal kan vertol, gee ek dit aan hom. Dit is voortrekkerij, dit is wat het is. Wat wees jou pampoen van prins wees? Sy voet. Eendag wil ek hom nog looi. Hy moet nie dink ek het vergeet nie. Die tweede een wat ook 'n belangrike rol is, is die van Thespis, die hoofdienaar van die prins en wat altyd by hom is. Die seun wat hierdie rol goed sal kan vertolk? Davy Tromp. Wat moet ek doen? Davy, staan op en sê jou ma is siek. Juffrou, ek kan nie in die konsert deelneem nie. Hoekom nie? Wel, dis my ma, sy is baie siek en ek moet in die middags by die huis help. So, ek sal nie. Ek sal nie kan oefen nie. Dis jammer, sit dan maar. Die rol van die tier gaan aan Gerard Moerdijk. Betaal nogal om witwekie te soek. Jammer dat ons julle nie allemaal kon gebruik het nie. Kon julle miskien dansers gemaakt het, maar die verhoog is te klein om allemaal te laat dans. Lyk ek soos 'n danser. Nou is die plek ons uit die concert uit is nie, anders was het nou geoefen het. Ja nee, het is so. Ja nee. Dit is makkelijk vir julle om te praat, want julle kon nie deelneem nie, maar ek was gevraagd. Is jy mal, Davy? En natuurlijk kan ek deelneem as ek wil. Wat? Jy sal in die concert deelneem? Ja, ek kan. Wel, ek daag jou uit om dit aan my te bewys. Goed, ek sal jy bewys dat ek aan die concert kan deelneem. Ach, dit wil ek jou sien.
Jy sal sien nou, Davie, jy sal sien. Ek sal die bord sê vir skoon maak. Baie dankie, Trompie. Sal jy nog werkies wat ek vir jou kan doen nie? Nee, dankie, Trompie. Ek is haastig om by die saal te kom. Ek sal jou vir stas dra. Dankie, Trompie. Wel, die vrou. Daar is so paar kris wat nie in die vroegste deelneem nie. Graag so wou, en nogal goed is. So, Trompie? Ja, vrou. Soos wie? Wel, die vrou, ek is nou ook eindelijk een van hulle. Ek sal nie omgee om 'n klein deelkie te doen nie. Kan jy van nie miskien vir my 'n klein deelkie gee om te doen? Net so klein deelkie, vir ondervinding, juffrou weet. Dis nou baie gaaf in jou, Trompie, om so 'n voorstel te maak, maar ons het nie meer plek vir iemand nie. Ons is bijna klaar met die repetities. Jy weet oor 3 dae is die konsert. Asseblief, juffrou, kan jy vir my nie ook laat deelneem nie? Nee, Trompie. Nie eens as danser nie, juffrou. Ek kan baie goed dans. Nie eens as 'n danser nie. Dankie. Ek dra so waar nie weer haar tas nie. Jy weet toch, Gerrit, jy is die beste toneelspeler van die hele lot, hoor. Jy speel daar die deel van die tier, baie oulik. Dink jy so, Trompie? Ja, ek het my verkyk in jou. En die tierkostuum van jou is prachtig. Ja nee, Trompie, nie dat ek het eindelijk self is, nie, maar ek reken self, ek is die beste van die hele klop. Jy is die beste, dis definitief. Dit, wat een lek. Dank jou, Gerrit. Jy weet, ek kom so vanmiddag, so om 4:00 vir jou gekeier. Ek was bykie speel en gesels oor die konsert. Dit sal gaaf wees, Trompie. Kom verseker, hoor. Reg, ek kom verseker, ou Gerrit. Tot ziens. Tot ziens, Trompie. Duiven, hè? Ja nee, alles nie te sleg nie. Gerrit, gaan al 'n bietjie jou tierkostuum vir ons, man. Goed, Trompie. Hier is hy, Trompie. Wag, is my ding is mooi, né? Heb ek hier, Trompie? Magies, ek soek al lang al so een. Jy wil nie vir my gee nie, Trompie. Gerrit, omdat jy my maat is, kan jy ding maar kry. As... As wat, Trompie? As jy my saterdag aand met jou tierkostuum op die vloog laat verskyn. Net vry kort toneelkie, man. Niemand sal weet nie. As ek klaar is, dan gee ek die kostuum vir jou. Dan trek jy hom weer aan. Dit moes 'n lang tyd voordat jy weer op die verhoog moet verskyn. Top! Top! Jy weet mis wat jy moet doen, Trompie. Wanneer die klomp sing Life is Such Fun, dan gaan jy op. Hy loop jy so al knorrend te draai op die verhoog. Hy gaan nie af. Het is maar al. Maar kom gauw oor, so dat ek die kostuum kan aantrek. Jy moet jou nou nie bekommer nie. Ek kom gauw weer terug. Ja,
Gaan maak hoor. Mooi speel, Gerrit, hoor. Toe, stap in. Ek seker is Trompie daar. Ag, dis nie Trompie nie. Dis nou genoeg, Gerrit. Kom af. De Trompie. Ja, de Trompie. Hoe kom je zo gevleid, Gerrit? Is je dan mal? Kom help en gauw die klapier skuif. Toe, stoot jij daar die kant. Toe, stoot. Nou heen gaan. Jy moet nou op die verhoog. Toe, kom. Kom hier Gerrit, waar gaan jy nou alweer heen? Onthou, gedraai jou nou. O, jette, wat maak ek nou? Nou Gerrit, nou. Gerrit, wat bekeer dan vanavond? Wilt thou leave the fair maiden? All right, man, I leave her. What you say now? Nee, Gerrit, wat bekeer jou? Nee, man. Gerrit, jy moet sê, I now depart from your pastures, but I'll be back again. I now depart. Maar Boeta, kom gauw weer terug, hoor. Oh, no, thy fear of tiger. I will grapple with thee. You just teach me, I just let you play. Wat gaan die gordijn toe, juffrou flauw geval? Hy het gekil. Dis Trompie van die tieren. Ag, dê, vat jou ding. Kill hom, vang hom, dis Trompie, kill hom. Dê, hier is jou diervel. Dank u, meneer. Onthou nou manne, wacht vir my sein, dan sê jy jou sê blikkies, daar wil jy gooi die klip op die dak, en dan laat jy die pompoenspook sak rooi. Bly hier, Davie. Het jy die klippe? Ja, kaptein. Thank you.
Stefania, vanavond het die groot geest jou. Hardloop, manne. Hol, Davy, hol. Ja, maar dit was een pret geweest. Je weet, ons moest eindelijk weghardop nie. Dit was maar net die pakkamers venster. Ek glo nie iemand sal dit eens agterkom nie. O, gods, my hemp het geskeur. Ek beter aan een aantrek. O, maggies, ek het die pompoenspook onder die boom vergeet. O, gods, my pa gaan die ding daar kry. Dan is ek alweer in die moeilikheid. Tot ziens, Trompie. Tot ziens, kaptein. Tot ziens. Tot ziens, manne. Trompie, wat de duivel het jy nou alweer aangevang? Ek jou vraag gevra, Trompie. Wel, pa, hoe sal ek nou sê? Ek het niks besonders aangevang nie. Sê vir my, is jy miskien hiervoor verantwoordelik? Wel, pa, mens kan sê ja, of mens kan sê nee. Dit was my idee, maar ek was nie daarvoor verantwoordelik nie. Ek het ons nie die ding gemaak nie. Sê vir my, Trompie, het jy of het jy nie vir ou Jafta nou Savanja die skrik op die lyf hiermee gejaag nie? Ek het, pa. En waarom het jy dit gedoen? Ek wil vir Boesman gehad het. Toe maar, ou seun, ek sal vir jou sê. Ek koop vir jou jou eie hondjie. Dankie, pa. Maar ek wil nie hoentjie hê, dis sê ek vir Boesman kan kry nie. Weet, Savanja, dit is baie groot sonde wat jy doen. Wat? Wat is die sonde, Klinkie? Om Boesman saam met jou neem. Ek dink nie so nie. Morgen gaan hy saam met my. Morgen al, Savanja? Ja, morgen. Morgen gaan ek Johannesburg toe. En Boesman gaan saam met my. Wanneer begin jy loop? Morgenmiddag. Oh, morgen aand weet en morgen is het baie warm. Doe de oosien. Ons wacht. Ek is nie honger nie, ma. Trompie, papie koop aanstaande week vir jou een hondjie, Trompie. Ek wil nie ander een nie, ma. Ek wil Boesman hê. Hy is my maat. Boesman, kan jy nie plan maak nie, as jy van jou loop morgen aan. Asseblief toggies, lieve hemelse vader, ek wil asseblief vir Boesman hê.
Hij is mijn maat. Ik wil hem baie graag hee. Werk asblief toch eens aan oude Stefania's hart, dat hij Boesman voor mij zal geven. Maak asblief toch een plan. Groot asblief. Dat is al. Amen. Alsjeblieft, Stefania, sê nie Boesman vir my gee nie. Boesman is my maat, man. Ek kan hom nie weggee nie. Ik denk dat je me nu omdraai. Ach, ik stap nog niet zo klein eentje samen met jullie. Klein Trompie. Ons moet Boesman maar laat besluit. Met wie hij wil samenloop. Wat sê Stefania? Ons moet Boesman maar laat besluit. Regtig, Stefania? Kom, Boesman. Boesman? Kom, Boesman. Boesman! Alsjeblieft, Boesman, kom naar mij toe. Kom alsjeblieft toch, Boesman. Boesman! Bij jou, Boesman? Wanneer?